Ons het vir 'n paar jaar die ouetehuis in Augrabies geondersteun met al die geld. En hierdie jaar het ons dit weer gedoen en volgende jaar wil ons kyk vir van die skole hier by ons wat bietjie sukkel. So alles wat daai dag gegenereer word, stoot ons so in die gemeenskap in. 'n Besigheid met 'n hart. Verseker, dis die mense kyk na ons, ons moet na hulle kyk, nê. Dis hoe werk jy. Wat jy kry, moet jy terugsit. Nou die ene wat my 'n bietjie laat bewe, is die skorpioen. Oeh, wie is baie. Maar die lekker ding is, jy gaan loop in die aand met die torch, so 'n scorpion walk, en dan sien jy waar hulle oral is. Dis ongelooflik. Dit is ons kan op sekere dae kan jy 20 sien, ander dae sien jy so 49 van hulle in 'n kort stukkie wat jy loop. Watter tipe skorpioen is dit? Alles. Nee, kyk, Philippa ken die name, maar ek weet hulle name verander mos en so, maar van sulke kereltjies tot groot vettes, jy weet. En dan partykeer wat ons nou sien, die koringkrieke of die gepantserde sprinkane wat hy nou hier is. Dan sien jy hoe vang hy hom en hoe soek hy angel 'n plekkie. So en dan steek hy vir hom aan. Dit is ongelooflik, hè. Dit is baie baie nice.